Risikobestuursmodel bied 'n gestruktureerde benadering vir die identifisering, assessering en vermindering van risiko's binne 'n organisasie. So 'n model verseker konsekwentheid en duidelikheid in die hantering van risiko's. Begin met risiko-identifikasie om potensiële bedreigings oor alle bedrywighede op te spoor. Sluit risikobepaling in om die waarskynlikheid en impak van elke risiko te analiseer. Implementeer risikoreaksiestrategieë soos vermyding, vermindering, deel of aanvaarding. Gebruik monitoringsinstrumente om die doeltreffendheid van risikobestuursmaatreëls na te spoor. Verseker dokumentasie en rapportering om belanghebbendes ingelig te hou oor risikobestuursaktiwiteite. Behels voortdurende verbetering om aan te pas by nuwe risiko's en die model se doeltreffendheid te optimaliseer. 'n Goed ontwikkelde risikobestuursmodel is noodsaaklik vir die sistematiese aanspreek van risiko's binne 'n organisasie. Hierdie model bied 'n herhaalbare, skaalbare raamwerk om risiko's te bestuur en organisatoriese doelwitte effektief te ondersteun.